Daniah de Villiers, Vlokkie Gordon, en dit gaan oor die film Redeeming Love. En dit is 'n Francine Rivers boek wat nou in 'n film is. Mm-hmm. Baie welkom, dames. Dankie, dankie. Ja. Ek gaan net so vinnig begin. Ons gaan nou met Daniah gesels. Vlokkie, dis eerste instansie, wat 'n lekker naam. Vertel my die storie van jou naam. Wel, dit is maar eintlik 'n bynaam jy kan aanneem, yes. Wat ek op skool gekry het, en ek dink dat dit is nie baie gewoon vir 'n dame om haar naam te hou nie. Maar jy weet, in ons bedryf, ek is nou in die bedryf van die middel 80s af. Yes. En ek weet nie, ek dink maar, jy weet, ek het baie van die naam probeer ontslaa raak, want ek het 'n baie mooi naam. My naam is Marita. Maar ek het baie vinnig, toe ek in die 90s, vroeg 90s begin internationale bemarking doen, begin besef, maar Vlokkie, niemand vergeet Vlokkie nie. Jy weet, dis 'n naam wat hulle kan onthou. So, ek moet eerlijk sê, ek kan mense seker 30 jaar gelede ontmoet het, en hulle sal sê, ja, maar hulle kan my naam onthou. Hulle, so, ek het dit nou maar aangeneem as 'n asset. Dis nou maar, dis 'n asset. Nee, dis 'n brand. Maar net ook, jy weet, dis eerste keer dat ons mee gesels, geen net vir mense die agtergrond van hierdie loopbaan, want jy is agter die skerms betrokke en dit is 'n baie moeilike bedryf, maar soos jy sê, dis al soveel jare met vervaardiging, jy was met groot projekte betrokke, en ook dan, wat is jou rol met hierdie film? So, 'n bietjie agtergrond van wat jy al gedoen het, wat precies jy doen, en aan jou betrokkenheid by Redeeming Love. Okay, maar ek kan maar net sê, ek het al alles gedoen in die filmbedryf, ek het eindelijk op stel begin as 'n klankpersoon, ek was 'n boomswinger, en toe ek klank begin doen, en so my soort van my pad opgewerk. Ek was baie bevoorreg om in die vroeë 90s deel te wees van seker maar die eerste servicing company in Kaapstad Film Afrika, en toe op my eie gegaan op 2013. Maar my rol hoofsaaklik die oomblik op internasionale film sal wees dat ek sal 'n teks ontvang wat hulle reg oor die wêreld probeer maak. En as ek vir hulle 'n goeie produksieplan kan gee, wat in hulle skedule pas, wat in hulle budget baie belangrik pas, en natuurlik die locations kan present, dat dit wel hulle droom kan bewaar het, dat hulle die beste film hier kan maak, dan sal ek my verantwoordelikheid wees om die Suid-Afrikaanse span by mekaar te kry, en dan ultimately ook dat ons op skedule en in budget met die director en die producer's vision die produk dan aan hulle kan lewer. Mm. En nou net vir die mense daar buite ook, ek wil Redeeming Love, internationale akteurs, ongelooflike akteurs wat deel is van dit, en dat baie van ons plaaslike akteurs gebruik, en dit is in Kaapstad, in en om Kaapstad, verfilm, maar het lyk soos Californië, jy kan dit nie glo nie. So, Daniah de Villiers, ons ken haar van Bill & Anders, sy praat ook saam met Hetty met perde, visse, en stoffel. Daniah, gaan dit? Goed, dankie Orne. Lekker, vir ons ook kom by die film net so vinnig, jy het sommer nou moes 'n bietjie 'n nuwe lied ook uit. Yes, ja, dit is iets waarin ek nou 'n hele rukkie werk, maar dit is beslis 'n droom wat waar geword het. Mm. So nou, wat is jou rol in hierdie film? En hoe was dit vir jou om op te werk? Nou, rukkie terug al, en ons ken jou ook van Mia the White Line, wat 'n groot internasionale film ook was met die leeuws. So, net so'n bietjie agtergrond, wat is jou rol met Redeeming Love? Yes, so ek het Miriam gespeel in Redeeming Love, so ek was deel van die Altman familie gewees, en ach, dit was so'n ongelooflike ervaring gewees, vooral om met die Amerikaners te werk, en mens raak so verlief op die karakters, en ek het die film nou daar vir die eerste keer gekyk, en mens, die karakters trek mens so in die story in, so dit speel af in die 1850s, en mens word net in 'n ander wêreld ingetrek, so dit was 'n ongelooflike ervaring om op stel self te wees. Mm. Daniah, vir diegene wat nou nog nie die film gekyk het nie, gee net vir ons so 'n kortlikse oorsig van wat precies die storylyn behels. Yes, so die hele story gaan oor onvoorwaardelike liefde en dat 'n mens almal verdien liefde. So die story gaan oor hoofsaaklik oor Michael en Angel. So hy raak verlief op Angel en hy leer haar en hy redeem die liefde wat sy dink sy verdien nie. So dis so 'n beautiful story om te sien hoe die karakter selfs groei deur die story en healing vind in mekaar. En so dit is, ek dink dit gaan een van die mooiste liefdesverhale wees van ons tyd.
Vlokkie, as mis nou terugkom na jou toe, wat so film beteken vir Suid-Afrika? Weet, COVID het alles teruggesit, maar verfilming het redelik vroeg in COVID weer oopgemaak. Maar die feit dat, en ons weet allemaal, die groot studios is hier al op die, wat is het nou, die N2 rij, en die hele bedrijf zelfs van advertenties. Je weet, wat betekent het voor ons economie, dat ouwens hier kom verfilm en internationale films maak? Weet jy dat internationale films is, ek kan nou nie die verleiding sê nie, maar ek sal absoluut sê, een van die grootste directe foreign investment in Suid-Afrika. Ek meen as jy dink dat die internationale bedrijf is omtrent verantwoordelik vir 6.5 biljoen per jaar, wat absoluut net foreign direct investment is. Met ander woorde, ek kry 'n budget, wat dit ook al kan wees, 180 miljoen rand, 230 miljoen rand, 30 miljoen rand, wat dit ook al is, ek het 'n finite tyd wat ek dit moet spandeer, en dit moet in en om my omgewing, of waar ek beplan moet dit gespandeer word. So jy kan imagine die geld wat in die area ingepomp word, die werkskepping, die belasting, die wet wat alles uit dit gegenereer word, dit is absoluut kolossaal. En al wat hulle verwag, daar is 'n wonderlike rebate struktuur wat die DTI manage. Maar dit beteken baie. Ek meen 10,000 jobs, soos ek sê, al klein besighede. Ons is baie committed om nuwe swart besighede te gebruik. So daar is baie ekonomiese groei in kleiner areas en ook in werkskepping en in skills transfer. Nou Vlokkie, wanneer een mens kyk na jy weet die gewildheid om hierdie type films in Suid-Afrika te kom verfilm, wat ek meen, ek dink terug, daar is ook, ek dink as ek reg verstaan is, daar selfs sommige Bollywood films wat hier verfilm is. So dink jy daai type van gewildheid gaan in die toekoms ook toeneem van internasionale mense wat flieks hier wil kom verfilm? Die competitie is ongelooflik. Ongelooflik sterk daar buiten. Jy weet, want elke land wil daar foreign direct investment hê. Vooral nou na COVID. Londen is baie duidelik dat dit wat hulle Londen gered het, en hulle ekonomie deur COVID, was hulle filmbedrijf. So dit raak moeiliker. Dit raak baie moeiliker, omdat daar so groot competitie daar buiten is. Maar die Suid-Afrikaanse technikuste is fenomenaal. Ek is nou bezig met die televisiereeks, ons het 93 rolle Amerikaanse accent. En ons het elkeen van die rolle vervul, met goeie accent, goeie acteurs. So ons het 'n baie lekker diepte in technikuste en in cast, en ons groei die heel tyd daai basis. So om jou antwoord te sê, dit is antwoord is, ons gaan nie ophou baklei vir daai werk nie. En ek glo en vertrou met die kwaliteit wat ons hier kan lewer, ja, sal dit. En maar ek dink wat ons moet onthou, is dat die uiteinde objektief van die internasionaal is om die Suid-Afrikaanse bedryf te groei, is om die Suid-Afrikaanse bedryf te ondersteun, omdat die internationale projekte hier is, wat wel cinema vir die volle bedrag betaal, vir die equipment, en selfs vir die cast en die crew, gee dit daai goeie mense geleentheid, om nou weer vir 'n laar bedrag te werk, op plaaslike producties, en so ons plaaslike producties te upscale. So ek dink nie, jy weet, mens moet dit nie sien as dis nie een bedrijf en een ander bedrijf nie, alhoewel het baie verskillende bedrijf is, is hulle daar mekaar te ondersteun. Daniah, ek wil by jou hoor, want ek dink jy gaan nog steeds, jy weet, een van die dae so 'n hoofrol speel, jy het nou 'n bietjie internationale ondervinding, maar om hierdie acteurs dop te huis, mens wil kyk na Famke Janssen, Belzinia Onatop, Bond Girl, maar Abigail Cohen, jy weet, hou jy hulle dop so op stel, kyk jy wat jy by hulle kan leer, en dan ook, hoe voel het as jy met hierdie groot sterre werk? Sure, ja, nee, dit is my absolute baie, baie massive voorreg. Maar nog altyd, wanneer ek op 'n stel is, probeer ek soveel leer en observeer as wat ek kan. Ek denk, 'n mens leer van elke acteur iets net. So ja, ek hou allemaal baie, baie fyn dop. Maar hierdie specifiek was so 'n lekker productie om mee te werk. Die regisseur
is absolutely incredible en die acteurs was so nice. So dit het net al soveel lekkerder gemaak en ag ja, dit was 'n massive voorreg om deel te wees van die. En wat, hoe lyk jou jaar verder? Werk jy al aan dinge en wat is nou die grootste breekbaar voor jy wag? So, ja, ek het verskriklik baie planne en verskriklik baie drome. Op die stadium fokus ek nou in my sang en so. So ek hou aan met liedjies skryf en so en ek gaan definitief hopelik aanhou werk in die bedryf. Ag ja, so ek definitief aanhou in die bedryf. Ek's mal daaroor. Dis my kos. So op die stadium so ek het nou laas jaar klaar gemaak met my matriek. So ek vat semi van 'n gap jaar die jaar, maar ek wil aanhou leer en kursusse tussenin doen en aanhou werk. En het Vlokkie net vinnig, as jy nou hierdie film moet bemark, want dit is nie 'n geestelike film nie, maar dit is 'n film wat bietjie gebaseer is op die storie van Hosea, jy weet in die boek. Maar jy weet is 'n liefdesstorie. Hoe sal jy hom opsom om mense te motiveer om die cinemas te bestorm? Well, ek sal sê dis 'n ultimate Valentine's movie. Jy weet want dit gaan oor onvoorwaardelike liefde, soos wat Danja gesê het. Dit gaan oor iemand wat in prostitusie amper geforseer is oor die omstandighede. En het gaan oor haar journey, hoe sy dit nie kan aanvaar nie, maar het gaan oor Michael, wat net absoluut ongeag van wat haar verlede nie in ag geneem het nie, en haar onvoorwaardelik lief het. En ja, so ek dink julle, as julle Valentine's date wil doen, waar Redeeming Love is die movie wat julle moet gaan kyk. Ja, dit klink fantasties. Vlokkie, baie dankie. Danja, net laaste vraag, so van Valentine's gepraat, gaan jy iemand vat vir die film? Boyfriend? Miskien, ja. Ja, nee, die lag het dit weggegeen, definitief. Hoorie, dames, baie, dankie vanoggend vir julle tyd en ons sal aanhou om mense te motiveer om dit te gaan kyk, die Redeeming Love. Julle moet julle donderdag geniet. Dankie. Lekker dag vir julle, bye.